Dis weer hierdie tyd waarin ons stil word voor ons God en sy spesiale tyd wat hy vir ons afgesonder het te kan ingaan. En wat 'n voorreg het ons nie om op hierdie manier tog saam te kan kom en as 'n gemeente saam die Sabbat te kan open nie. En mag God se teenwoordigheid ons almal nou in sy genade aanraak en ons stil maak soos wat ons die Sabbat betree. Jeremia 10 vers 10 sê vir ons: Maar die Here is waarlik God. Hy is die lewende God en 'n ewige koning. En dan sê vers 12 vir ons baie direk hoekom die Here alleenlik God is. Dit sê hy wat die aarde gemaak het deur sy krag, wat die wêreld gegrond het deur sy wysheid en die hemele uitgespan het deur sy verstand. En die rede hoekom Jeremia dit so hard en duidelik vir ons uitbasyn, is nie net sodat ons kan weet wie hierdie God is nie en waar ons en alles om ons vandaan kom nie, maar nog meer sodat ons kan besef dat hierdie God, hierdie magtige Skepper wat die aarde gemaak het deur sy krag, wat die wêreld gegrond het deur sy wysheid en die hemele uitgespan het deur sy verstand, werklik bo alles staan en nog meer belangrik, jou en my God wil wees. Dit is so wonderlik dat hierdie groot en magtige God nie net sy volheid op ons afdwing nie, maar homself as te ware aan ons openbaar op 'n veilige afstand, sodat ons nie oorweldig en vernietig word nie en ons dan die vrye keuse gee om hom te erken en te aanbid in ons lewens. Ons kan en moet elke dag die keuse maak of ons God wil erken en aanbid in ons lewens, hom die hoogste eer te gee wat hom toekom. En dis natuurlik ook hoekom die Sabbat so besonder is, want dit is ons reaksie om in gehoorsaamheid teenoor hom stil te word. Die wêreld met al sy dinge wat probeer om ons lewens op te eis, kant toe te skuif en in ons God se teenwoordigheid te kom en hom toe te laat om werklik en ten volle God in ons lewens te wees. Kom ons maak die oë toe. Ons wonderlike Here Jesus. Dis nie net Sabbat nie, maar dis hierdie besonderse tyd wat U afgesonder het om saam met ons te wees, om by ons te wees en werklik ons God te wees. Wil U ons help om werklik in U teenwoordigheid in te kom, om U grootheid en almag in ons lewens te kan ervaar en U te kan erken as die Skepper, maar ook as ons Verlosser. Mag U ons styf vashou op hierdie Sabbat en mag dit 'n besonderse Sabbat wees, omdat U ons God is. Ons bid dit in ons Jesus se wonderlike naam. Amen. Dat hy vas staan in genade en ons hoop u het 'n wonderlike Sabbat en seëninge vir u.